Goeie môre. Ek welkom julle almal in naam van God die Vader, Seun en Heilige Gees. En dit is my gebed dat ons vanoggend saam in die teenwoordigheid van God sy liefde, sy vrede en sy genade sal ervaar. Ons oproep tot aanbidding kom van Psalms 97. Die Here is koning. Laat die aarde juig. Laat baie eilande bly wees. Wolke en donkerheid is rondom hom. Geregtigheid en reg is die grondslag van sy troon. Vuur gaan voor sy aangesig uit en steek sy teenstanders rondom aan die brand. Sy bliksems oorlig die wêreld. Die aarde sien dit en bewe. Berge smelt weg soos was voor die aangesig van die Here, voor die aangesig van die Here van die hele aarde. Amen. Kom ons staan en sing saam. O Heer my God, as ek in eerbied word. Thank you.
Hemelse Vader, ons is so dankbaar dat ons vanoggend saam kan wees om U naam te prys en eer. Vader, ons is so dankbaar dat U vir elkeen van ons so lief is. Dank Here vir die gawe van die lewe. Dankie dat ons vanoggend wakker kon word, dat ons asem kon haal, dat ons kan loop en dat ons U naam kan prys en eer. Vader, ons is so dankbaar dat U ons Here is, dat U soewerein is en dat U alles geskape het. O Vader, U is so wonderlik, U is so groot. O Vader, ons dank U dat U in 'n persoonlike verhouding met elkeen van ons wil wees. Dankie Vader dat U ons as mens ken. En Here, U weet hoe vol sonde ons harte is. Ons Vader, in U liefde vir ons het U die enigste seun vir ons gestuur. En deur sy kruisdood, deur sy bloed, reinig U almal van ons. Onse Vader, kom ons voor U vanoggend en ons bekeer, vergewe ons vir al ons sondes. Vergewe ons, Heer, dat ons nie U gebooie volg nie en dat ons na die goed wat in ons harte is volg. Vader, vergewe ons vir al ons sondes. Mag U bloed ons reinig. En Vader, mag ons vanoggend voor U staan, nie in ons eie geregtigheid nie, maar deur die geregtigheid van Jesus. So Vader, deur die Heilige Gees vanoggend, verwelkom ons U. En ons bid, Heilige Gees, dat U ons vanoggend krag en mag sal gee om God die Vader, Seun en Heilige Gees te laat aanbid. Dankie Vader, in Jesus se naam. Amen. Kom ons sing saam ons liedere van lof en aanbidding en ons begin met loof die Heer. Hy is goed. Oh,
in die tyd waar baie mense werk verloor as mense na aanskyk met COVID, waar so baie gebeur het. Here, vra ons dat U weer werk sal bring. Here, ons bid dat U belegging sal bring en dat mense werk kan kry. Want ons weet dat wanneer gelde inkom, dan is families gelukkig en vreedsaam. En Vader, ons is dankbaar vir die goeie reëns wat hierdie seisoen geval het. En ons bid net, Here, dat 'n goeie oes sal kom. En dat U land gevoer sal word. En Vader, ons bid vir die mense van Oekraïne wat op die oomblik deur Rusland aangeval word. Bid, Here, dat geregtigheid sal kom en dat die Oekraïne sal oorwin. Maar Vader, ons bid ook vir families in Rusland wat slagoffers is van die dood van seuns en mans wat veg vir ietsie waarvoor hulle nie eintlik weet hoekom hulle veg nie. Maar ons bid, Here, vir vrede en vir hoop in Rusland en Oekraïne. En Vader, mag U met elkeen van ons wees. Vader, U weet die gebede in ons harte. En ons vra, Here, in Jesus se naam, dat U hulle sal beantwoord. En Vader, ons bid vir U kerk. Ons bid, Here, dat U U kerk sal bou. Bid, Here, dat U Heilige Gees in ons harte sal inkom, dat Hy ons sal vernuwe en dat Hy ons sal versterk. En ons bid, Here, dat U U kerk sal versterk. Vader, ons is dankbaar dat ons vanoggend kon bid. En Here, ons bid alles in die wonderlike naam van Jesus. Voor ons kom by ons skriflesing en preek, terwyl julle sit, kom ons sing saam, Gees van God, wat in my kom. Van jou af, want het is voor jou beter dat een van jou lede vergaan
en nie jou hele liggaam in die hel gewerk word nie. Maar God sy woord seën in naam van God die Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. In Matteus 5 gaan ons voort met ons studie van die bergrede. Ons is nou in die gedeelte van die preek waarin Jesus konkrete voorbeelde gee wat in die valse eie geregtigheid van die skrifgeleerdes en fariseërs kontrasteer met die van ware geregtigheid. Jesus het die eienskappe van ware geregtigheid in die saligsprekinge beskryf. Mense wat waarlik regverdig is, word gekenmerk deur die volgende: arm van gees, tredig, sagmoedig, honger en dors na geregtigheid, barmhartig, rein van hart en vredemakers. Die onregverdiges sal op hulle reageer met belediging, laster en vervolging. Hulle is die sout van die aarde en die lig van die wêreld. So hulle beïnvloed die wêreld deur hulle geregtigheid om eer aan God te bring deur wat hulle doen. Jesus maak dit baie duidelik in hoofstuk 5 verse 17 tot 20 dat dit wat hy leer 'n volkomme harmonie is, dat dit 'n volkomme harmonie is met die hele Ou Testament tot op die laaste penstreepie. Dit is in teenstelling met die skrifgeleerdes en fariseërs wat die wet verdraai of ignoreer het deur hulle interpretasies en tradisies. Jesus veroordeel hulle eie regtigheid en waarsku die mense in vers 20 en sê, as julle geregtigheid nie die van die skrifgeleerdes en die fariseërs oortref nie, sal julle nie in die koninkryk van die hemele ingaan nie. Die skrifgeleerdes en fariseërs het nie aan die standaard van geregtigheid voldoen wat nodig was om in die hemel in te gaan nie, want dit vereis ware geregtigheid, nie eie geregtigheid nie. Verlede week het ons vers 21 tot 26 ondersoek waarin Jesus dit wat die skrifgeleerdes oormoed geleer het gekonsentreer met wat God sê oor woede, naamroeping en laster. Die skrifgeleerdes het God se verbod op moord wat in die wet van Moses gegee is korrek herhaal. Maar hulle het dit toe deur hulle tradisies verminder tot slegs aanspreeklik vir die oordeel van die hof as iemand fisies verhoor het. Jesus stel hulle leering, hulle leerstelling bloot deur God se standaarde vir die hart uiteen te sit. Die oorsprong van moord is in die hart en dit begin met woede. Daarom het Jesus gesê die persoon wat kwaad is kan aanspreeklik wees voor die hof. Die persoon wat daardie woede uitdruk deur 'n ander persoon name te noem, sal skuldig wees voor die hooggeregshof. En die persoon wat toegelaat het dat sy woede uitbreek in die laster van die karakter van 'n ander persoon, sou skuldig genoeg wees om in die vuurige hel te gaan. Daar is 'n groot kontras tussen die leer van Christus en die van die skrifgeleerdes. 'N storie word vertel dat 'n ryk Chinese sakeman baie jare gelede, terwyl hy op 'n besoek aan Engeland was, gefassineer was deur 'n kragtige mikroskoop. As hy deur sy lens gekyk het om kristalle en die blomblare van blomme te bestudeer,
was hy verstom oor hul skoonheid en detail. Hy het dus besluit om een van hierdie toestelle te koop en dit terug te neem na China. Hy het dit terdeur geniet om dit te gebruik tot hy eendag 'n paar ryskorrels ondersoek het wat hy beplan het om vir aandete te eet. Tot sy ontsteltenis het hy ontdek dat klein lewende wesens daarin kruip. Aangesien hy veral lief was vir hierdie stapel voedsel in sy daaglikse dieet, het hy gewonder wat om te doen. Hy het tot die gevolgtrekking gekom dat daar net een uitweg uit hierdie dilemma is. Hy het die mikroskoop stukken geslaan en die instrument vernietig wat veroorsaak het dat hy feite ontdek het wat hy onsmaaklik gevind het. Uiteindelik sou die skrifgeleerdes op dieselfde manier reageer as hierdie Chinese man wat die mikroskoop stukken geslaan het omdat dit iets aan hom geopenbaar het wat hy nie wou weet nie. Die skrifgeleerdes saam met die fariseërs en ander godsdienstige leiers sou die Messias kruisig omdat hy geopenbaar het wat hulle nie wou weet nie. Hulle was gelukkig om self misleid te word deur hulle eie geregtigheid en het nie daarvan gehou wat deur die waarheid uitgedaag word nie. Vanoggend kom ons by 'n afdeling wat ook elkeen van ons harte sal ontbloot. Wat sal jy met daardie blootstelling doen? Jesus begin sy volgende praktiese illustrasie van ware geregtigheid deur daarop te wys dat die skrifgeleerdes die sewende gebod aangehaal het. Julle het gehoor dat daar gesê is, jy mag nie eeg pleeg nie. Ander skrifgeleerdes het dit duidelik gemaak dat dit 'n baie ernstige verbod is omdat die gevolge daarvoor ernstig kan wees. God bepaal die straf daarvoor in Levitikus 20 vers 10. Die egbreker en die egbreekster moet sekerlik gedood word. Die Nuwe Testament voeg Hebreërs 13 vers 4 by vir ontugtiges en egbrekers sal God oordeel. Die skrifgeleerdes het goed gedoen om hierdie gebod te leer. Dit het getoon dat hulle baie besorg was oor wat die Bybel sê en dit was hulle praktyk om die skrif in detail te bestudeer. Dit was baie goed en prysinswaardig. Hulle het egter ook geskuldig, maar hulle het egter ook 'n skeiding gemaak tussen die verstand en die hart en die fisiese aksies wat uitgevoer word. In een sin is daar 'n behoorlike versigtigheid in hulle praktyk, want dit is waar dat jy nie 'n persoon se hart kan sien om hulle motiewe te onderskei nie. Jy kan net hul optrede ondersoek wat dalk of nie lei daaraan dat oor hul hart en motiewe gee nie. Een van die probleme hiermee is dat dit daartoe gelei het dat hulle sonde slegs deur spesifieke aksies geïdentifieer het wat dan hul lyste van hoeds en moenies gegenereer het waarvolgens hulle probeer leef het. Hulle het egter eie regte geword omdat hulle hulself toe geëvalueer het volgens die lyste van standaarde. Hulle het geformuleer in plaas van alles wat God eintlik gesê het. Hulle het lyste gemaak. En deur daai lyste het hulle gesê, nee, maar ons is beter as ander. Moses sê, nee, daai lyste help julle nie. Dit is wat hier in die hart gebeur wat belangrik is. Nie die lyste nie. Die fundamentele probleem in die skrifgeleerdes se leering
is dat hulle vergeet het dat God die hart kon sien en is baie besorg daaroor. Dink daaraan dat selfs in die 10 gebooie wat in Exodus 20 gegee word, God se besorgdheid oor die hart was. Die hoofstuk begin God se herinneringe. Die hoofstuk begin met God se herinneringe dat hy die een is wat hulle van slawerny in Egipte uitgebring het. God beveel hulle dan: "1, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. 2, jy mag geen afgode maak of hulle aanbid of dien nie. 3, jy mag nie God se naam misbruik nie. 4, jy moet die Sabbat hou. 5, jy moet jou vader en moeder eer. 6, jy mag nie moord pleeg nie. 7, jy mag nie egsbreek pleeg nie. 8, jy mag nie steel nie. 9, jy mag geen valse getuienis gee nie. En 10, jy mag nie begeer nie." Die godsdienstige leiers het elkeen hiervan verander in 'n spesifieke fisieke aksie wat jy gedoen het of nie gedoen het nie. Tog het hulle elke opdrag 'n element wat uit die hart moet kom in die laaste een. Jy mag nie begeer nie, is 'n hartsaak. As enige aksie geneem word om die gesogte voorwerp te verkry, dan sal een van die ander gebeure verbreek word. Om die goed te begeer wat deur 'n buurman besit word, lei tot diefstal. Om 'n buurvrou te begeer, lei tot egsbreek. Die skrifgeleerdes het besluit dat hulle regverdig was omdat hulle nie die sewende gebod oortree het nie. Deur die fisiese daad van egsbreek te pleeg nie. Omdat die skrifgeleerdes die reggeleerdes van die tydperk was, is daar geen twyfel dat hulle ook baie goed was om te herdefinieer wat fisiese oorspel was en nie was nie. Die skrifgeleerdes het die sewende gebod se verbod op egsbreek geleer. Dit was goed, want God haat egsbreek. Maar weer eens, die skrifgeleerdes het die punt van die gebod gemis, omdat hulle dit van die res van die gebooie geïsoleer het. Hulle het gedink hulle is regverdig omdat hulle seksuele omgang met enigiemand anders as hulle eie huweliksmaat vermy het. Jesus het nie daarop gehou nie. Maar deur die boosheid wat in die harte van mans en vroue is, aan die bevel gestel. Maar ek sê vir julle, vers 28, maar ek sê vir julle dat elkeen wat na 'n vrou kyk om haar te begeer, reeds in sy hart met haar egsbreek gepleeg het. Jy pas die 10de gebod. Jesus pas die 10de gebod wat die verbod op begeer is direk toe op die 7de gebod, so 'n verbod op egsbreek. Jesus sê dat enigiemand wat na enige iemand anders as hul huweliksmaat begeer, egsbreek is in hul hart gepleeg. Dit is 'n oordeel teen almal of hulle getroud is of nie. Let op wat Jesus die allesomvattende woord almal gebruik en dat hy nie die vrou of man daarvan onderskei nie. Hy sê eenvoudig 'n vrou of 'n man. Jesus sê Jesus se stelling geld beide vir die getroudes en diegene wat ongetroud is. En al gebruik Jesus die man as die voorbeeld van die een wat begeer, is die bevel van toepassing op vrouens wat dieselfde doen. Maar wat bedoel Jesus met sy stelling? Is dit 'n algemene veroordeling? Ek glo nie so nie. Maar ek glo wel dat ons almal die vrye word van wat ons sonder gehad doen. Maar miskien tref dit die kern van wat Jesus sê. Die probleem met sonde is dat dit nie uitwendig is nie, dit is innerlik. Die wonde en die woede
En die sonde is in jou hart. Hoe ernstig het Jesus hierdie probleem van sonde in die hart gesien? Kyk na Matteus hoofstuk 5 vers 29 tot 30. Dit lees: As jou regter oog jou dan laat struikel, ruk dit uit en gooi dit weg van jou af. Want dit is vir jou beter dat een van jou lede vergaan en nie jou hele liggaam in die hel verwerp word nie. En as jou regterhand jou laat struikel, kap dit af en gooi dit weg van jou af. Want dit is vir jou beter dat een van jou lede vergaan en nie jou hele liggaam in die hel verwerp word nie. Dit klink ernstig, nie waar nie. En dit is ernstig. Sommige het wat ons Here hier sê letterlik opgeneem en hulle oog uitgeskeur en hulle uitgetrek en hulle hande afgekap met die hoop dat hulle nie in staat sal wees om weer te sondig nie of te ontsnap van die sonde sodat hulle in die hemel toe kan gaan. Die hartseel deel hiervan is nie net dat hulle is dat hulle nie besef het wanneer Jesus figuurlik gepraat het nie, maar dat hulle in die hele gedoen van die dinge nie aan hulle sondigheid gedink het nie. Niemand kan van die sonde ontsnap nie. Jy kan jou oog uitpluk, jy kan jou hand afkap, maar jy kan nie van sonde weghardloop nie. Jesus bepleit nie self toegediende besering of selfs asketisme as die manier om sonde te vermy nie. Om jou regter oog uit te pluk, laat jou linker oog waarmee jy nog sou sien sondig. Om jou regterhand af te sny, laat steeds jou linkerhand waarmee jy nog kan jy nog sondig. Jesus is hier figuurlik as 'n manier om die erns van sonde te beklemtoon. Die Jode het die regter oog en die regterhand as van die hoogste waarde beskou. Jesus sê dat as iets jou verhinder om vir God te lewe, dan is dit beter om daar sonde te wees as om dit met jou hel toe te sleep. Dit is 'n oproep om van jouself af te skei van enige iets wat jou sondige begeertes voed, al sou dit andersins vir jou waardevol wees. Laastens bewys Jesus se leer hier net weer dat 'n mens nie regverdig kan word deur uiterlike reëls en regulasies nie. Dit is wat die skrifgeleerdes en fariseërs probeer doen het. Hulle was eieregtig. Die eerste stap na ware geregtigheid is om jou eie sondigheid te erken. Dit is om arm van gees te wees en te treur oor sonde. Daar sonde kan jy nooit werklik van sonde na die verlosser draai nie. Erken jy jou sondigheid en dat jou enigste hoop God is. Dit is die eerste stap om 'n volgeling van Jesus Christus te word. Jy kan nie heilig wees nie en jy kan nie God nie op jou eie behaag kom nie. Jy moet jou hoop en vertroue op Christus alleen plaas. Daarom teen slotte, 'n ware Christen honger en dors na geregtigheid en hulle begeer om rein van hart te wees. 'N ware Christen is besorg oor beide die innerlike sowel as die uiterlike. Bely jy dat jy Jesus ken? Oorweeg dan vir wie of wat jy bewaag. Is dit jouself of God? Ek het aan die begin van hierdie boodskap gesê dat hierdie gedeelte jou hart sal ontbloot. Wat gaan jy nou met daardie blootstelling doen? Dit sal bepaal word deur waarna jy begeer. As jou sterk begeerte is om regverdig te wees, dan sal jy saam met Jesus Christus wandel en jou sondes van beide verstand en liggaam bely soos die Heilige Gees oortuig. As jou sterk begeerte is om jou verstand, emosies en vlees te
te behaag, soos jy dit beste dink, dan sal jy voortgaan om jouself te veroordeel teen 'n valse standaard wat deur die mensdom gemaak is. Jy sal eie regtigheid wees in jouself as goed genoeg beskou, maar jy sal nie aan Jesus se standaard voldoen nie en sal nie die koninkryk van die hemel binne gaan nie. Sal jy wees soos Josef wat gevlug het, Dawid wat belydenis afgelê het, of die skrifgeleerdes en fariseërs wat hulself geregverdig het. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader, ons dank U vir U woord. Dank U Vader dat U ons herinner dat ons nooit in ons eie krag, deur ons eie geregtigheid of deur reëls wat deur die mensdom opgeskryf is, dat ons nooit so in die hemel sal kom nie. Maar Vader, dit is deur Jesus Christus dat ons geregtig is. Dit is deur die wet wat Jesus op ons hart geskryf en dit is deur ons liefde vir Jesus dat ons hemel toe gaan. En so Vader, mag een en elkeen van ons weer eens na ons harte kyk. Mag ons besef, Heer, dat ons alleenlik vir U nodig het. En Here, mag ons net vir U volg. En Vader, ons is so dankbaar dat elke dag vir ons voorsien. Dankie vir ons families, ons huise en alles wat ons het. En so Vader, in dankbaarheid kom ons vanoggend voor U en gee vir U ons offer. Ons bedeel dat wanneer ons dit in die sak sit, wanneer ons uitloop, of ons sit dit in die bankrekening, Here, dat U dit sal gebruik tot U naam en tot U bou van U koninkryk. En Vader, mag U nou met ons gaan en mag ons altyd na U kyk. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Kom ons staan en sing saam ons slotsang. Staan op vir Jesus, die ons strydes vir die kruis.
Vader, ons dankie vir die tyd saam in die naam. Dankie Vader, Seun en Heilige Gees, dat U teenwoordig was. En ons bid nou, wanneer ons in die week gaan, dat U saam met ons sal staan en dat ons U naam kan prys en eer. En aan Hom wat magtig is om julle van struikeling te bewaar en julle onbevlek en met vreugde sy heerlikheid te laat aanskou, aan die eerste God, ons Verlosser, deur Jesus Christus, ons Heer, aan Hom behoort die heerlikheid en die majesteit, die krag en die mag van alle ewigheid af, ook nou en tot in alle ewigheid. Amen. Yeah, you said.